Laboratoriumontledings is iets waarvan baie mense min kennis dra en dit kan nogal 'n moeilike taak wees om 'n laboratorium te kies wanneer daar ontledings gedoen moet word. Nou ja, Dr. Elrisa Taljaard van LabWorld is vandag hier om vir ons raad te gee. Elrisa, hoe kies mens die regte laboratorium? Dankie Lise. Ja, daar is ongelooflik baie nasionale en internasionale laboratoriums beskikbaar. En mense moet in gedagte hou dat 'n laboratorium is maar soos 'n gewone besigheid. Dit spesialiseer in 'n spesifieke rigting. Laboratoriums kan nie noodwendig alles doen wat mense graag op 'n ontleding wil gedoen hê nie. So ja, jy is reg, hoe kies 'n mens? Daar is soveel verskillende opsies om van te kies. Ek bedoel, jy kan kies vir voedingswaardes, jy kan kies vir microbiologies, jy kan kies vir toksologies, jy kan verskillende grondontledings, hoe ook al sy kies. Dit is baie moeilik om regtig te kies wat vir jou die beste gaan wees. Die laboratoriums wat hoe 'n mens kies is, jy moet jouself 'n paar vrae afvra die aard van die saak. Jy vra vir jouself, watter produk het ek om te ontleed? Waarvoor wil ek dit ontleed? En dit klink dalk vreemd om te sê, waarvoor wil ek dit ontleed, maar verskillende produkte kan verskillende doeleindes gebruik word. So, as 'n mens fokus op 'n keuse van 'n laboratorium, moet jy kies vir daai laboratorium wat spesifiek vir daai produk gaan spesialiseer. Goed, nou, jy weet nou watter kategorie jou produk of behoeftes inval, wat is stap 2 dan? So basies word die ontledings, as 'n mens kan kyk na landbou gewys, opgedeel in 5 kategorieë. So jy het grondontledings, jy het basies jou kunsmis en kalke, jy het voerontledings, jy het plantontledings, en dan het jy natuurlik die groot ding waterontledings, wat vir al die dissiplines geld. So jy weet nou, kom ons sê ons fokus op voering. Die eerste vraag wat jy vir jouself afvra is, wat se tipe produk het ek? Het ek 'n rou materiaal? Het ek iets waarmee ek 'n voer wil maak, of het ek 'n klaar voer wat ek net die kwaliteit wil toets? Gewoonlik sien voerlaboratoriums hierdie as roetineontledings. Of jy vra vir jouself, die volgende vraag is hier 'n produk wat redelik bekend is? Is dit 'n mielie, 'n koring, 'n voer wat jy vir hoenders het, wat algemene bekende ding is? Of is dit iets wat 'n afvalproduk is, wat ek graag wil gebruik vir 'n voer, soos byvoorbeeld baie van die voedselreste en goed van restaurante en produksie gaan vir varkvoere. Maar dit is nie noodwendig altyd geskik vir daai voer nie. Derde vraag natuurlik is, wat is die belangrikheid van akkreditasie of sertifisering van 'n laboratorium? Want kwaliteit in 'n laboratorium is baie belangrik. Vierdens, basies is daar enige regulatoriese resultate wat jy nodig het? Is hierdie 'n produk wat jy wil registreer? Is dit 'n produk wat jy net sommer gaan gebruik op die plaas of hoe ook al sy? En natuurlik die laaste vraag waarvan niemand hou nie, is, hoeveel geld het jy? Wat is jou begroting vir hierdie ontledings wat jy moet doen? Ja, natuurlik. Gestel ons wil 'n rou materiaal en 'n finale voer instuur vir ontledings, moet ons dan 2 verskillende laboratoriums kies? Gelukkig nie. Meeste van die voedingswaarde laboratoriums kan beide van hierdie doen. Hoe jy na die resultate kyk is gewoonlik waar die verskil in lê. Want as jy byvoorbeeld vat 'n mielie, jy wil graag weet hoeveel stysel is daarin, hoeveel vog is daarin, hoeveel proteïene is daarin, sodat die voedingskundige kan gaan en sê, ek gaan hierdie dieet voorberei. Vir 'n finale produk is dit weer basies die teenoorgestelde. Jy het reeds 'n produk voorberei, jy wil net bevestig dat dit wat jy in die produk wou gehad het, is reeds daar. Daar is wel gedeeltes wat laboratoriums nie noodwendig kan doen nie, want daar is ook goed soos die Engelse noem premixes, voormengsels wat mens ingooi, wat nogal meer anorganies is as die organiese goed, soos die kalk en mineraalpakke en wat hulle ingooi. En nie alle laboratoriums kan noodwendig daai anorganiese gedeeltes ook doen nie. En dan natuurlik, wanneer jy na daai finale produkte, of selfs na jou roumateriale kyk, is daar dan microbiologiese toetse wat gedoen moet word, wat nie altyd in 'n chemiese laboratorium gedoen gaan word nie. Is daar iets soos waarde toevoeging tot ontledings? Ja, nee, daar is definitief, want die voedingskundiges stel nie net regtig meer belang in
is daar soveel proteïen in of is daar soveel vet in hierdie monster nie. Hulle wil graag weet hoeveel van hierdie aminosuur is in daardie proteïen of hoeveel van hierdie spesifieke vetsuur is in daardie vet. Ook natuurlik, wanneer jy 'n voer maak, is daar hitteprosesse by betrokke, dit beskadig jou proteïene, dit beïnvloed die verteerbaarheid van jou proteïene. So baie maal vra jy jouself af, in plaas van net, is daar soveel proteïene in hierdie produk, hoe verteerbaar is die proteïen wat in hierdie produk is? Nou goed, sê nou maar ek is nou 'n nuwe kliënt en ek wil graag aan julle deurklop, aan LabWorld se deurklop en om die eerste keer 'n produk na julle toe te bring. Hoe hanteer julle my? Wel, ons het 'n ongelooflike lang lys van ontledings wat ons het by LabWorld, maar ons doen eintlik basies dieselfde paar vrae as wat ek vir jou gesê het. So die belangrikste vraag wat ek gewoonlik vir 'n kliënt vra is, wat wil jy met hierdie ontledingsresultaat maak? Wat is die doel van die ontleding? Want dit help nie, ek het 'n lang lys wat ek vir jou kan voorstel en sê, kom ons doen hierdie en hierdie en hierdie, en op die einde van die ontleding kan jy niks met daai resultaat maak nie. Daar het jy 'n klomp geld gemors en jy het geen waarde vir die ontleding wat jy het nie. So die groot vraag is, wat wil jy daarmee doen? Want ons het die basiese voedingswaardes wat ons kan vir jou ontleed, en dan het ons doen die aminosure, ons doen vetsuurontledings, ons doen verskillende suikers, en ons spesialiseer op verteerbaarheidstoetse, beide vir die monogastries en vir die herkouers, en in gevalle selfs so gedetailleerd as van nie net proteïen nie, ook aminosuurverteerbaarheid. Dan het ons ook natuurlik ons eie NER-kalibrasies, wat ons uithuur, vir prosesering, roumateriaal evaluering en om te kyk of jou finale produk voldoen aan dit wat jy hom geformuleer het. Arisa, baie dankie. Ons moet afsluit en ek dink ons het nou maar eintlik net aan die tippie van die ysberg geraak as ek so luister. Waaroor praat ons volgende keer, want ek is bly daar is 'n volgende keer. Ja, volgende keer gewoonlik as daar 'n kliënt kom wat sê ek moet hierdie produk gaan registreer, waar begin jy? Wat doen jy? Watter inligting gee jy vir so 'n persoon? Dr. Arisa Taljaard van LabWorld, wat vandag met ons gesels het oor die keuse van 'n laboratorium indien jy graag ontledings wil laat doen, en onthou om uit te kyk vir ons volgende gesprek.